Hallo julle en welkom bij vandaagse les. Die 14e een in ons hele reeks, ons kyk nog naar kontantvloeistate. In ons vorige les het ons begin om een examenvraag uit te werken. En vandaag gaan ons verder met die examenvraag. Voor ik verder ga, wil ik gauw inloer by my spannetjie en vir hallo sê. Leandri, welkom. Hallo. Carly. Hallo. En Nicole. Hallo. Right, hier gaat ons. Ek gaan nou my skerm met julle deel. Goed, as julle my net 'n idee kan gee of julle my skerm kan sien. Is hy daar? Kom hy deur? Great. Goed. Soos ek gesê het, ons gaan verder aan met ons examenvraag vandag. En ek gaan begin net so weer om kante te vat oor waar ons was in die examenvraag. So die examenvraag was die vraag wat ons geneem het uit die nuwe era studiegids, wat heidiglik gratis beskikbaar is op Snaplify. En wat ons daar gedoen het was nota 1 en dan moet ons die volle kontantvloeistaat doen. Die inligting wat gegee is, was een uittreksel uit die inkomstestaat. Dan het hulle ook vir ons die balansstaat gegee sonder notas. Enige additionele inligting het hulle vir ons weggesteek in hakkies, of nie weggesteek nie, maar hulle het dit vir ons gegee, dit wat ons nodig het. En dan was daar ook additionele inlichting wat te doen gehad het met aandele wat uitgereik is en teruggekoop is, as ook vaste bates wat verkoop is en dan dividende per aandeel wat verklaar is en uitbetaal is en hoeveel dit was. Wat ons nou in ons vorige les klaar gedoen het, is ons het in die vorige les na nota 1 gekyk, en ons het nota 1 voltooi en een paar goedjies na gekyk soos ons het gedoen het. Wat ons wel gesien het, is dat hy nie rarig die gewone catches hierin was nie, wat hy sou verwag nie. En die rede daarvoor was, is hulle het in hierdie vraag, was die vangplekke bietjie op ander plekke en ons gaan vandag meer met hulle werk. So hierdie was nota 1 wat ons voltooi het, en toe het ons antwoord van nota 1 gevat, en oorgedra na die gezicht van die kontantvloeistaat, en toe het ons ook gekyk na die rentebetaal het uitwerking, en dat het uitvloei van kontant was, en toe het ons afgesluit met belastingbetaal, waar ons die belasting moest uitwerk vir die huidige jaar, het was nie vir ons gegee nie, en ons eindsaldo vir hierdie tydperk was het debiet, so ons moes ons bewerking gaan verander, ons formule aanpas, en dis waar ons antwoorde gekry het, en toe het ons uit tyd uitgehardloop. Goed, so hier gaan ons gaan nou verder aan met dividende betaal vandag. Nou, onmiddellik lei daar vir my 'n klokkie met dividende, in terme van die inligting wat aan my verskaf is, want as ek nou gaan kyk na die inligting wat gegee is, was daar pertinente inligting gegee vir my dividende. Nou, wat my dadelijk nogal opgeval het, is dat hulle vir my soveel inligting gegee het, as laas jaar en hierdie jaar, so duidelijk wil hulle hê, jy moet bietjie deur het sif, om te gaan bepaal wat het jy nodig, wat het jy nie nodig nie. Nou, die eerste trick wat julle moet onthou, is wat ons in ons vorige reekse gedoen het, dit was so omtrent, as ek nou moet raai, so les 9, les 10 rond in ons reeks, het ons gekyk na ons dividende betaal, belasting betaal, en die tricks daaromtrent. Nou, die basiese formule vir dividende betaal, is minus my finaal van laas jaar, minus die interim van hierdie jaar, minus die finaal van hierdie jaar, plus die finaal van hierdie jaar.
Okay, dis die ou standaard formule. Maar toe ons die les gedoen het, het ek vir julle 'n triek geleer en ek het vir julle gesê, maar kan julle sien dat hierdie twee kanselleer mekaar uit? En dus nou, daai triek wat nou hier gaan inkom, gaan julle tyd spaar in die lang duur. Want daai twee kanselleer mekaar uit, jy het dit nie nodig nie. So om dividende betaal, hierso te uit te werk, het ons laas jaar se finale dividend nodig wat en hierdie jaar se interim. So kom ons gaan nou terug na ons inligting toe en nou kan ons sien, maar ek het met ander woorde net gou 'n pen hier gryp. So ek praat met ander woorde van laas jaar se finaal en hierdie jaar se tussentyds waarmee ek gaan werk in hierdie bewerking. Ok, so dis die eerste deel triek wat ek moet doen is met al die inligting wat hulle vir my gegee het, is om te gaan kyk wat is regtig van toepassing. Nou kan ek gaan en hierdie gaan uitwerk, maar hopelik skop 'n ou se kennis in en 'n ou besef maar hang 'n bietjie aan hierdie finale aandeel van laas jaar wat ek gehad het. Hierdie ene hier, as ek hom verklaar het einde laas jaar, beteken het mos hy was uitstaande, so ek moes hom klaar in my balansstaat getoon het. En dis nou waar jou kennis van finansiële state so belangrik is. So hierdie 25 cent per aandeel is dieselfde as daai bedrag daar. Hy is eintlik klaar vir ons uitgewerk. So ons hoef hom nie weer te gaan uitwerk nie. Hy is klaar daar. Ons hom kan hom net so gaan insit as 52525. En dit was hierdie ene my finaal van 20.3. So nou kan ek hom gaan insit as nou moet ek net gou weer onthou wat was hy 52525 dink ek. Ons gaan kyk, ja, 52525. Ok, net gaan terug na my spannetjie toe. Ek wil net bietjie met julle check. Verstaan julle, volg julle wat ek nou net gedoen het. So, dis nou wat ek bedoel het met die aanleidings na hierdie examenvraag toe ons deur die teorie gewerk het, is dis nou die connected dots. Dis goed wat jy eintlik moes geleer het in finansiële state, daai kennis wat jy nou hier gebruik. So net om te recap wat ek gedoen het. Eerstens het ek besef wat ek nodig het. Ek het deurgesif deur die inligting en besef ek moet my finaal van laas jaar gaan bepaal en toe gaan kyk ek dit op en toe sien ek maar wag, die bedrag is klaar vir my gegee. Ek hoef dit nie te gaan uitwerk nie. So dit was die eerste triek gewees. Nou die tweede triek wat hulle nou vir jou hier sit is nou moet ons die finaal gaan doen, hierdie 40 cent per aandeel. Maar hulle sê nie vir ons hoeveel aandele het ons nie. As ons gaan kyk na ons inligting, dan sê hulle net vir ons die bedrag vir gewone kapitaal, aandele kapitaal. En nou weet ek al uit my vorige goed uit, dat hierdie addisionele inligting wat hulle vir my in hakkies gee, gee hulle vir my met 'n doel. Hulle doen dit nie verniet nie. So kom ons gaan kyk nou bietjie wat is die idee daar agter? Hoekom het hulle dit gedoen? En nou die idee daar is, hulle sê vir my die gemiddelde prys per aandeel op 1 Maart 2023. So nou moet ek begin deur te gaan kyk waar is 1 Maart 2023? 1 Maart 2023 beteken die eerste dag van my 20.4 finansiële jaar. So wat hulle eintlik vir jou sê, tussen brackets, is dat jou openingssaldo vir hierdie jaar was die gemiddelde prys R5 per aandeel. Ok, is julle met my tot daar? Happy daarmee. Right.
Nou gebruik ons een graad 9 concept om julle die mekaar te maken. Nou, hoekom ek sê een graad 9 concept is, nou moet ek gaan kyk, waar is hierdie 1 maart 20.3? Is dit hierdie bedrag daar? Nee, dit is niet, want hierdie is my sluitingssaldo vir die huidige financiële jaar. So ons het julle van graad 9 af, dalk in graad 8, as jy baie oulike juffrou gehad het, of meneer gehad het, is dat my eindsaldo van 1 jaar is diezelfde als die openingssaldo van die volgende jaar. So hierdie bedrag daar is beide my sluitingssaldo gewees op 28 Februarie 2023. Maar dit was ook my openingssaldo op 1 Maart 2023 in my nuwe jaar. Met ander woorde, as ek nou weet, my gemiddelde prijs was R5 per aandeel op daai dag, kan ek nou bereken hoeveel aandele het ek gehad in circulatie? Ja, kan. Want toe ek hierdie bedrag van 105.500 bereken het, het ek gesê hoeveelheid aandele maal met R5 is gelijk aan 105.500. So as ek hom nou in een reverse gaan uitwerk, dan kan ek mos uitwerk hoeveel aandeelhouders ek gehad het aan die begin van my financiële jaar. Stem julle saam, is julle met my toe daar? Maak het vir julle sin? Great. Goed, so kom ons kyk dan verder. So kom ons gaan doen nou hierdie berekening. So nou kan ek gaan sê, en ek gaan nou dit somme hier aan die kant doen, nee, ek is nou verkeerd. Hoekom sê ek, ek is verkeerd? Wat het ek in die vorige les vir julle gesê? Moet dit nie in julle inligtingsblad doen nie, want die inligtingsblad vat julle saam huis toe na julle eksamen. So gaan na jou antwoordblad toe. Ok? Nou doen ons sommer gou die berekening hier. So nou sê ek hier in die kantlijn 1050, was het 000? So kom net gou op, ja, 1050000/5, dan kan ek sê is gelijk aan, en as ek my calculator gryp en ek werk om uit, dan gaan ek sien, ek het 210.000 aandele. Happy, stem julle saam? Is julle met my tot daar? Ok, so nou weet ek, hoeveel aandeelhouders het ek gehad aan die begin van die jaar? Nou, hoekom wou ek geweet het hoeveel aandele het ek? Want, hulle sê vir my, hierdie 40 cent wat ek nou wil uitwerk, alles waardeur ek nou gegaan het, is ek moet nou om my tussentijdse dividend vir hierdie jaar te gaan bereken, wat hierdie ene nou is, wat nou hierdie ene is wat ek wil gaan bereken, daai ene daar, nou om 'n interim te gaan uitwerk, met die inligting wat ek het, moet ek nou die hoeveelheid aandele wat ek het, gaan maal met hierdie wat hulle vir my gegee het, wat 40 cent per aandeel was. So nou kan ek gaan sê, 210.000 aandele maal 40 cent, wat ek kan skryf is 0,40, dan gaan het mos vir my, my interim dividend vir hierdie huidige financiële jaar gee, van, as ek een calculator gou gryp, dan kry ek R84.000. Stem julle saam? Ok, nou weer eens, wys dit vir my. So of, jy kan nou hier aan die kant, jou een manier is om te sê, hier 210.000 aandele, maal 0,40 is, wat het ek gesê, 84.000. Dit is nou alles in jou antwoordboek. Of, as jy nou goeie studente wil wees, dan wys jy dit vir my somme hier in jou hakkie. 210.000 maal 0,40
is gelijk aan 84.000. So nou is het baie mooi daar, kan precies zien wat het is. Ek het nie nodig om die rest van hierdie te doen nie, want hulle kanselleer mekaar uit. So het is nie asof jy metodepunte gaan verloor as jy daai nie wys nie. So as jy nou jou calculator gryp en jy sê minus 52525 minus 84.000, dan wat gaan jou antwoord wees wat jy kry hierso? Wat is die antwoord dan? So is die minus 525 minus 84.000. Yes. Meneer, ek stem nie saam met die 210.000 nie. Ek het 210.100 aandele gekry. Dit is moontlik. Kom ons kyk gou, kom ons double check hom. Ek gryp net gou my calculator. So dis 1050000 gedeel deur 5. Ek kry 210.000. Meneer, dis 1050500. Oeps. Ok, dit kan nog wel een verskil maak. Kom, ek gaan gaan weer terug. Ok, jy sien. Ok, well done, julle het goed opgetel. So kom, ons gaan dan net gauw terug. Ons vat een stapje terug. En kry die riser, so daai was verkeerd, dan gaan daai verkeerd wees, dan gaan daai verkeerd wees. Goed, so kom ons fix om gauw, so is 1050500, ek gaan ons so met die ander kleur pen hou, 1050500, dan kan jy sien wat maak ek reg, gedeel deur 5, wat ek sien, nou eers, ek het die 5 ook uitgevee, is gelijk aan 210 aandele maal 0.4 vir die 40 cent geef my 840. Dat sy wel gedaan, mooi opgetel. So hierdie ene gaan ek nou ook reg maak in die hakkie, dan krijg ek 840.40. Goed, so wat krijg jullie dan als een finale antwoord? Wat krijg jullie voor dividende betaal? Krijg jullie ook 136565? Check hem net gauw voor mij. Ja, meneer, ja, my wifi is baie slag. Ok, dis reg. Ek kry wel een kopknik so tussendeur. So die antwoord wat ons dan gekry het was 136565. En onthou, dis dividende betaal, daarom gaan hy in hakkies. Ok, so net gauw om te recap, in geval van die ander mense se wifi op 'n bietjie spotty was. So wat ons gedoen het, is ons moes ons additionele inlichting gebruik om die hoeveelheid aandele te gaan uitwerk, zodat ons dan ons dividende kan gaan uitwerk het. Nou die klein trick wat ek vir julle geleer het, hierdie gewys het, hierdie ene laat hy mekaar uitkanselleer. Dit zou niet verkeerd geweest het as jy nou hierdie berekening gaan probeer doen het en die berekening gaan probeer doen het nie. Dis net tyd wat jy gebruik, wat eintlik onnodig is, wat omdat hulle mekaar uitkanselleer, gaan jy deur al die moeite gaan, en nou gebruik jy tyd wat jy eintlik nie, wat jy anders kan gebruik op ander plekke, en dis hoekom dit nie nodig is nie. Ok, nou net om aan te gaan met ons trend van laas week,
Partye handboeke wys die teenoorgestelde plek sonder 'n formule as minus minus plus te hê, doen hulle 'n formule as plus plus minus. So in lyn daarmee gaan ek net gou die teenoorgestelde vir die van julle wat die ander manier doen, gaan ek hom ook doen, dan gaan hy wees plus 52525 plus jou 84040 en dit gaan jou dan 'n antwoord gee van 136565 en dan moet jy onthou wanneer jy hom inskryf dat omdat dit betaal is, is dit 'n uitvloei van kontant en daarom sit ek hom in hakies. Alright. So kom ons gaan aan. Kom ons maak gou hierdie bewerkingsblok klaar. Kom ons tel hom gou saam op. Laat ons hom net double check. So ek tel nou alles binne in die blok by mekaar. So kom ons kyk gou wat kry julle. Goed, het enige van julle vir my 'n antwoord? Ek kry 337165. Stem julle saam? Goed, ek sien Leandrie skud haar kop, sy sê dis reg. Stem saam. Alright. So dan gaan ons aan en ons gaan nou verder aanbeweeg. Voordat ek verder aanbeweeg, net gou check. Enige van julle vraag oor my bedryfsaktiwiteite? Is julle happy met wat ons gedoen het? Enige van julle addisionele vraag het, unmute gou vir my voor ons aanbeweeg. Hey, dit lyk of julle almal happy is. Goed, so kom ons skuif aan. Aankoop van nuwe bedryfsbates. Nou onthou die aankoop van drie nuwe bedryfsbates het ons in 'n les behandel. Dis basies waar ek nota 3 moet gaan van vooraf aan mekaar sit. Nou my nota 3 inligting, as ek na die inligting gaan wat gegee is, dan praat ek met ander woorde van daai gedeelte waarna ek gaan kyk. OK. As ook na waardevermindering, as ook vaste bates wat verkoop is. Nou hoekom ek al daai goed omsirkel is net gou om te recap. Ons het gesê ons ons basiese formule vir vaste bates, ek gaan 'n som hier onder skribbel. So gewoonlik as ek my vaste bates sou uitgewerk het, sou ek gesê het my saldo aan die begin dan plus ek daaraan aankope. Ek werk nou ek vat my met ander woorde nou my nota tot die balansstaat en ek skep hom net weer. Ek het gewoonlik my saldo aan die begin van die jaar aankope verkope teen draawaarde waardevermindering en dit gee my my saldo aan die einde van die jaar. So ek sê gewoonlik daai ene plus daai minus daai is gelyk aan daai ene. OK, is julle happy tot daar? So kom ons gaan kyk nou wat het hulle vir my verskaf. So ek wil net gou my penkleur verander. Laat ons kyk wat het hulle vir my gegee. So as ek nou terug gaan na my inligting toe, dan hulle het vir my my beginsaldo gegee as 2967500. OK, so kom ek gaan skryf hom nou sommer gou in my rolweg. So my beginsaldo is gegee as 29
67500. My aankope is nie gegee nie. Okay, so hy is vir my 'n vraagteken op hierdie stadium. Hulle het vir my gesê my verkope teen draawaarde was R100.000 kontant. Okay. So my verkope is R100.000 kontant en waardevermindering was gegee julle in die begin as 33500. So al wat ek nou doen, oordat ek hierdie formule ken, ek het my formule neergeskryf. Nou gaan soek ek net die inligting wat saam met dit gaan om dit in te skryf. Skus, ek wil net gou my foutjie, ek het hier 'n streep getrek wat nie daar moet wees nie. So my waardevermindering is 33500. So al wat ek gaan doen het is om alles te gaan opsoek wat ek nou wel het en nou vervang ek dit in hierdie formule in. Dan het hulle ook vir my my eindwaarde gegee as 3440885. Okay, so kom ek gaan sit hom ook in. En my eindwaarde het ek gesê was 3440885. Okay. So hier is nou die catch. Nou moet ek my formule manipuleer. Want gewoonlik, as ek nou die selfde blou wat ek hier links getrek het, as ek nou die selfde blou gebruik aan hierdie kant, okay, dan sou ek gewoonlik gesê het daai plus daai minus daai minus daai is gelijk aan daai. Skus toe ek hierdie vorige ene gedoen het, ek het my waardevermindering geskiep. Okay, so daar is hy nou reg. Soos julle met my tot hier. So my vorige ene het ek nou gehad openingssaldo plus, maar nou is my onbekend, is dit 'n onbekende wat ek wil plus, minus, minus is gelijk aan. So nou kan ek mos onder begin en terugwerk. So as ek nou sê, hierdie bedrag, maar nou werk ek terug, so nou moet ek my signs verander. Dan gaan ek hierdie 33500 terugtel. Nee, ek jok vir julle. Ek jok nou klip hard. Nee, ek doen nie. Ek werk terug, skies. My skerm het 'n oomblik toe dood gegaan, toe verloor ek nou alle. Asai. So kom ons kyk wat ek daar gedoen het. Lyk my multitasking is bietjie stikkend vandag. So as ek nou terugwerk, hierdie twee wat minusse was, moet ek nou gaan terugtel. So as ek nou sê my eindbedrag plus daai minus my openingssaldo. So ek reverse alles wat ek gedoen het, want ek werk terug. Dan gaan ek hierdie onbekende waarde van my kan ontsluit. Stem julle saam? Verstaan julle wat ek gedoen het? As ek hom algebraïs gaan neerskryf, ek gaan hom, wag, kom ons skryf hom maar by die hand uit. So wat ek bedoel met algebraïs is jy gaan nou 'n x-waarde hê. So nou gaan ek sê wat ek gewoonlik sou gesê het is 2967500 plus x minus 100.000 minus 33500 is gelijk aan 3440885. Nou wat ek nou doen, is ek wil die x by homself hou, nou skuif ek al die ander goeders oor. So met ander woorde, hierdie ene wat gaan oorskuif word 'n plus. Daai ene wat oorskuif word 'n plus, daai een wat oorskuif word 'n minus. Ok, maak het nou vir julle bietjie meer sin. Is julle met my? Great. So, kom ons gaan doen dit. Kom ons gaan wys dan nou ons berekening in ons antwoordstel.
Jy het gebeur die antwoordstel kom. So die aankoop van die bedrijfsbates, dan en ons wys al die stappe. So nou sê ek 3440885 plus 100.000 plus 33500 minus 2967500 en dit gaan dan my bedrag ontsluit vir die aankoop van bates en double check my asseblief waar kom vir my uit. Die antwoord wat ek gekry het is 606885. Kry julle dieselfde antwoord? Kyk, ek sien koppe wat skud, dis goed. Op hierdie stadium het ek egter een ding verkeerd gedoen. Onthou, ek koop aan. En as ek bates aankoop, beteken dit ek het 'n uitvloei van kontant. So daai bedrag moet in hakkies getoon word. En dis die groot ding van kontantvloeistate. Onthou my hakkies is alles vir my hier, is bewerkings. Dit wys my net hoe het ek die bedrag, die randbedrag gekry. En dan moet ek nog gaan en sê, is dit invloei of is dit uitvloei? Reg, dan opbrengs uit die verkoop van die bedrijfsbates, dis daai 100.000 rand wat hulle vir ons gegee het. Hulle sê ons het om teen draagwaarde verkoop en oor het ons om verkoop is dit inkomste, dit die geld kom in die besigheid in. So dis, as ek nou hierdie blokkie optel, dan krijg ek 'n totaal van uitvloei van 506885. Alright, happy tot daar, incheck gaan met die spannetjie, julle met my? Gelukkig, great. Goed, so kom ons gaan aan. Nou, die finansieringsaktiwiteite en dit is waar die beauty van hierdie vraag lê. So, skies toch, die eerste ene was die opbrengs uit die uitreik van aandele. Nou, die opbrengs van aandele, ons gaan moet bepaal hoeveel nieuwe aandele het ons uitgereik. Maar daar is ook een beetje van een catch aan betrokken, want als ik naar mijn inlichting gaan kijken, die inlichting wat hulle hierbo gegee het, geef me net 1 seconde, ek wil een beetje van mijn geskribbel uitvee, dat het makkelijker is vir julle om te volg. So as ek nou gaan kyk na die aansuivering C, die eerste bullet, dan wil ek julle gauw 'n paar goed uitwys. Additionele aandele is in die middel van die jaar op 31 Augustus uitgereik. Hierdie aandele kwalificeer nie vir die tussentydse dividende nie. Ok? Dis hoekom ons die openingsaantal dividende kon gebruik toe ons die berekening gedoen het. Dan sê hulle ook vir jou, die direkteure koop 35.000 aandele op die laaste dag van die finansiële jaar terug vir R6.30 per aandeel en dit was 20 cent meer as die gemiddelde uitgereikte prys. Hierdie aandele kwalificeer nie vir finale dividende nie. Goed, so nou is daar twee dele hieraan. Hulle sê vir ons, ons het additionele aandele uitgereik, maar hulle sê nie vir ons hoeveel nie. So hier lê nou een onbekende vir ons, en dan sê hulle ook vir ons, ons koop 35.000 aandele aan die einde van die jaar terug vir R6.50 per aandeel. Skies, daai is veronderstel om R6.50 te wees. Ek wil net gou seker maak op die slideshow of hy nou reg is daar nie. Daar sê hy ook oeps R6.30. Skies, dis 'n typo in die oefening, dis R6.50 per aandeel en hulle sê vir jou dit was 20 cent meer as die gemiddelde uitgereikte prys. So hier's nou 'n paar goed, dis 'n combo, ons moet hierdie ding opbreek. Nou, daar's twee maniere hoe ons hierdie ding kan benader en onthou wat ons heidiglik doen, hoekom ons hier na hierdie inligting kyk,
is ons moet nou die opbrengs uit die uitreik van aandele kapitaal gaan uitwerk, as ook die vir die terugkoop van aandele, die geld wat daar uitgegaan het. So, uit die opbrengs, uit die uitreik van aandele kapitaal, kan ek nie dadelijk uitwerk nie. En hoekom ek dit sê, is as ek gaan kyk na die inligting wat gegee is, dan het hulle hier vir my, oops, dan het hulle hier vir my die eindbedrag gegee en die beginbedrag, maar hierdie eindbedrag sluit ons nou beweging in en dis nou weer eens waar jou kennis van nota 7 en nota 8 van jou balansstaat hier inkom. Nou die groot catch en die fout wat ons altyd maak by die terugkoop van aandele is wat? Wat kan enige van julle of julle kans vat? As 'n ou aandele terugkoop, wat is die catch wat ons altyd inbou? Wat is die ding waarvoor julle moet pas op tydens die terugkoop van aandele? Is daar enige iets that comes to mind? 'n rooi vlaggie wat opkom as julle terugdink aan die aankoop van aandele. Wat se fondse gebruik ek om aandele terug te koop? Jy is nie kan jy dan sê? Kan jy nie naam onthou? Dis is ekstra geld wat meer ekstra geld wat meer ja, jy is op die regte pad. Meer uitgee. Ok, nou, so koop ek al my aandele terug met retained income. Met my behoue inkomste. Net die gedeelte bo die gemiddelde. Daar's hy, en daar's die catch. Right, dis nou hoekom ek, dit vat 'n rukkie, maar dis daai catch wat ons altyd vir julle in 'n finansiële staat te vra gee, gebruik ons nou om te ontsluit in die kontantvloei staat. Nou vir die van julle wat nie kan onthou nie, as ek terugkoop van aandele doen, dan, excuse, ek wil net gaan my bladsy afskuif, hooplik is hier nog plek vir my om te krap, as ek aandele terugkoop, die terugkoop van aandele, as ek my aandele terugkoop, mag ek net tot en met die gemiddelde prys, mag ek gaan haal uit my aandele kapitaal. En die rede daarvoor is toe ek hierdie aandele uitgereik het, het ek daai gemiddelde waarde wat ek vir dit gekry het, lê in die aandele kapitaal rekening. So as ek meer as daai gemiddelde prys daar uithaal, dan gaan ek eintlik vir hierdie aandele se gemiddelde prys in 'n minus ingaan. Ek mag dit nie doen nie. Dis teen die maatskappy wet. So ek kan net tot by die gemiddelde prys gaan. Nou, as die prys wat ek vir die aandele kry, minder is as die gemiddelde prys, dan hoef ek nie daaroor te worry nie, dan vat ek dit net uit die aandele kapitaal. Maar ek mag net die maksimum wat ek mag vat uit die aandele kapitaal uit, is my gemiddelde prys. Enige iets meer as die gemiddelde prys, moet ek gaan uithaal uit my behoue inkomste uit. Ok, my retained income, my behoue inkomste. En dit is nou die catch wat hier inkom. Want as jy nou mooi na die bewoording gaan kyk, en dis waar hierdie vraag beautiful is, as jy na die bewoording gaan kyk, dan sê hulle vir jou, dat jy het 35.000 aandele gekoop, teen R6.50 per aandeel, maar daai R6.50 was 20 sent bo die gemiddelde prys. So as ek daai inligting nou terugvat hier onder na my infografiek toe, dan beteken dit
ek mag maximum die R6.30 moet ek daar uitvat en die 20 cent wat bo die gemiddelde prijs wat was, moet ek hier uithaal en dan die twee saam gee my dan my R6.50 wat ek by my aandeelhouers gekry het. Ok, maak het vir julle sin tot daar, is julle met my? Want die catch nou is, as ek dit nie gedoen het nie, dan gaan ek mos nou die verkeerde bewerkings in my nota inbring. So, hoekom ek dit moes gedoen het, en dit was die catch in die vraag, die beste catch ooit, is as ek nou hierdie opbrengs uit die uitreik van aandele kapitaal wil gaan doen. Nou, gewoonlik gaan ek hierdie ding mos bereken as my openingssaldo. Nou, my openingssaldo is gegee vir my aandele, is gegee as 1050500. Dan, as ek denk aan die uitleg van my nota, dan sou ek bygetel het die aandele wat uitgereik is, en dis nou onbekende vir my, dis wat ek probeer uitwerk, minus die terugkoop van aandele die teen my gemiddelde prijs. So nou is dit 35.000 maal R6.30, nie R6.50 nie. En dit was die beauty van die vraag. So teen R6.30 kry jy dan een bedrag, en hier moet julle my nou gauw check, ek denk is 220.500. As ek sê 35.000 maal met R6.30, dankie, ek sien julle skud julle kop, so minus daai 220 dit, moes my dan een antwoord gegee het van my bedrag aan die einde van die jaar, wat 50470 was. Nee, double check. Yes. Ok, so nou moet ek my formule gaan manipuleer, want ek wil hy vraagteken op sy eie kry. So as ek hom nou gaan manipuleer, dan kry ek 2350470 plus die 220500 minus my 1050500. En dit gee my dan een opbrengs vir aandele gekoop van 1520470. Kyk, stem julle saam? Kyk, great, ek sien kopskit. Nou, daai was die catch in die vraag. En dit, soos ek sê, dit was 'n beaut. So ek gaan hom vir julle in rooi, oops, rooi is 'n bietjie kras, kom ek maak hom in geel. Dit was daai kennis gewees dat 'n ou moet werk met die gemiddelde prijs in daai nota en nie met die volle R6.50 nie. Soortgelyk, as ek nou na my volgende reël gaan kyk, en my volgende reël sê mos vir my die terugkoop van aandele, as ek dit nou moet gaan uitwerk, dan is die catch hier nou weer, is dat ek die 35.000 aandele terugkoop teen die volle R6.50, wat dan die bedrag daar gaan maak 227.500. Ok, so dit was hoekom ek, deel van hoekom ek hierdie vraag gekies het, is hy was miskien nie so tricky hier nie, maar ons het baie tyd hier spandeer in die notas, ag in die vorige lesse. So ek wil julle wys hoe ons hier verdere catch kan inbou. En hierdie was 'n beauty van 'n vraag. So dan kry ek daai bedrag. Is julle happy tot daai? Enige vrae? Is julle goed daarmee? Great. So kom ons gaan dan aan dan om my langtermyn lenings uit te werk. Nou my langtermyn lenings was redelik straightforward. As ek gaan kyk na my hallo, excuse, yes.
Yes. As jy vorm ons in die terugkoop van aandele saam met die opbrengs, nê? Maar jy minus klaar die terugkoop van aandele bedrag daar, minus jy hom nie dan twee keer nie. So trek jy hom dan nie dubbel af nie. Nee, want en die rede hoekom ek sê nee is jy gaan hierdie wat jy hier insit, jou opbrengs uit die uitreik van aandele. Sorry, ek moet net geweer 'n pen kry. Kom ons vat sommer daai ene. Hierdie ene wat jy hier insit. Dit sê vir jou jy ontsluit met ander woorde die aankoopbedrag. Dis nie dat jy hom hier aftrek nie. Wat jy eintlik doen is jy bou soos wat ons hier skus dat ek net gou terug gaan hiernatoe. Soos wat ons hier nota 3 oorgebou het. Al wat ek nou hier doen is ek bou my aandele kapitaal nota oor om daai bedrag te ontsluit. Dis hoekom ek dit doen. Ek sit hom nie in om hom te toon as 'n betaling nie. Ek sit hom in sodat ek daai lyn in my aandele kapitaal nota kan ontsluit. Want onthou gewoonlik as hulle hierdie inligting vir ons gee, in 'n straightforward ene, 'n oefening, dan sou hulle hier vir jou gesê het, daai is nota 7, daai is nota 8, en as jy dan na nota 7 toe gaan, in nota 7, dan gaan lees jy net hierdie bedrag af. Maar nou het hulle dit nie gedoen nie. Daarom moes ek hom reconstruct, ek moes hom oordoen om daai lyn te ontsluit. So ek minus hom nie oor dat ek hom betaal nie, ek minus hom net oor dat ek probeer om X op te los in hierdie geval. OK, maak dit sin? OK, great, goeie vraag. En dan terugkoop van aandele, so onthou die catch daar, gemiddelde prys, maar ek koop terug teen volprys. OK. Goed, terugbetaling van die langtermyn lening. As ek nou gaan kyk na my lening het aansienlik verminder. Daar's my lening. So hy het van 1.5 miljoen af afgekom na 300.000 toe, so ek moes hom afbetaal het. So dis 'n straightforward bewerking van 1.525000 minus 300.000. So dit sê my hoeveel hy mee minder geword het. Al hoe hy kon minder geword het, is as ek hom betaal het. So hy kry hakkies om te wys uitvloei van kontant. Goed, nou moet ek hierdie blok by mekaar tel. So as ek nou hierdie blok by mekaar tel, wat gaan my antwoord wees? Kyk bietjie of julle saamstem. Ja. Is dit? Ek het 7. Ja. Ja meneer, ek kry dieselfde. Kry dieselfde. OK. Dis die 1520470 minus 227500 minus 1225000 gee my daai. So kom ons sluit nou hierdie staat af. Nou onthou om hom af te sluit, gaan ek sê, skus, ek krap heerlik vandag. So om hom af te sluit, gaan ek nou sê my bedryfsaktiwiteite, my beleggingsaktiwiteite en finansieringsaktiwiteite bymekaar gaan my netto verandering vir die jaar gee. So bietjie kleiner maak. So kom ons werk hom gou saam uit. So ek sê 337165 minus 506885 gee vir my plus 67970 gee vir my, ek kry 101750. Stem julle saam?
Great, stem julle saam met my antwoord? Is julle gelukkig? Meneer, mooi hakies. Ah, mooi. Dis ook om ek wacht vir julle om te reageer. Hy moet in hakies wees, wat my uitvloei van kontant was meer as my invloei van kontant. Oké, okay. Dan wil ek net gauw kyk. Reg, dan my kontant en kontant equivalente vir die einde van die jaar en begin van die jaar. Ons is ongelukkig uit tyd uit, maar ek gaan dit gauw vinnig. Net een ding wat ek vir julle wil wys, is as ek na my inligting gaan kyk, dan die groot rooi vlag vir my, is hierdie oortrokke bank wat ek nie in die begin gehad het nie. So as ek my kontant en kontant equivalente vir die begin en die einde van die jaar gaan insit, dan moet ek onthou om hierdie oortrokke bank te gaan aftrek. Ok? Met ander woorde, aan die einde van die jaar gaan ek moet sê, so ek gaan gauw die einde van die jaar net vir julle doen, voordat ons afsluit. So die einde van die jaar gaan ek my kontant en kontant equivalente doen van 1250. Maar daarvan, want dit ons vergeet gewoonlik om op ander plekke te gaan kyk, die oortrokke bank van 57960 dan bykom en dit gaan jou dan jou eindbedrag een negatief kontante-kontante equivalente in die einde van die jaar gee van 56710. Denk ek as ek het reg uitgewerk het. Nee, dit kan nie wees nie. Denk ek het een fout gemaakt. Kom ons double check om gauw saam. Meneer, ek kry weer dieselfde as meneer. Ok, so ek gaan stop op daai punt. Ek dink dis al die catches waardeur ons gewerk het, ons heel wat oor tyd, maar ek dink het was nogal een baie goeie exercise vir al hierdie aandele kapitaal deel. Voor ons verder gaan, wil ek net gauw terug gaan na my spanniekie toe, en gauw by julle incheck voor ons afsluit. Enig iets van julle kant af, wat julle wil vra, great, dan sê ek vir julle baie dankie, en dan sien ons julle in die volgende les, dankie dat julle met ons was vandag, sien julle volgende keer, mooi bly, tot ziens. Hallo julle, ek wil net graag ietsie uitklaar in ons vraag, na die recording, ek het die recording kort gestop, want ons was uit tyd uit, maar daar was actually een klein foutjie in die vraag self gewees, so ek wil het net gauw uitklaar, want ek wil julle nie die mekaar maak as julle die vraag doen nie. So die fout in die vraag was, dat hierdie bedrag hierso, en ek gaan hom vir julle in pink doen, dat hy mooi helder is, daai 105.0500 moes eindelijk gewees het 1050000. Want wat dit dan veroorsaak, is dat, as ek net naar die antwoord toe gaan, my antwoord hier gaan dan verander na 84.000 toe op die kop. En dit gaan dan, as ek die hele ding deurvoer, gaan dan veroorsaak, want oor het hierdie bedrag verander dan vir my dividende betaal, verander dan na, miskies ek soek om net gauw, 136525, en dit gaan dan veroorsaak dat hierdie bedrag verander na 337205.
wat dan gaan maak, snele wat se groot invloed het dit, dit gaan maak, laat my totale veranderde anering, en ek gaan hom nou maar hier net in rooi verander, want ek bekrap hom nou heeltemal, gaan daai verander na 710,000 toe. En as ek nou my sakrekenaar naar vat en ek vat daai plus 45, dan gaan ek daai antwoord kry. Soos hy nou was, sou my vraag uitgewees het met R40 en dit was as gevolg van die tikfout wat ek hier gehad het, want in my berekening hier aan die kant moes dit gewees het 1050 ek wil net gou my pen activeer weer. So my hierdie moes 'n 0 gewees het, wat dan beteken dis daai een is 210,000 en dan kry ek 84,000. Jammer daaroor, dit gebeur maar partykeer selfs in die eksamenvragies en dan stel ons dit reg aan die einde van die jaar as ons gaan merk sodat julle nie benadeel word nie. So hierdie is maar net 'n regstellingkie. Wat ons uitgewerk het was korrek met die inligting wat ons tot ons beskikking gehad het op daardie stadium, maar ongelukkig was daar 'n tikfout in die vraag gewees. Hoop ek het die fout uitgeklaar, nou weet julle hoe balanseer hy en sien julle by ons volgende les. Totsiens.